Mel was baie composed regtig die reeks, maar she lost the temper once. Ja. Nou, jy ook, net so terloops. Het ek 'n paar keer. Wel, ek, die groot een, die groot een, the big explosion. Die big explosion. Was toe jy allemaal uit jou huis uitgejaagd. O ja, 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 maar met rede ook, magtig. Is jy spyt oor dit? Nee, glad. Glad. Gelukkig met jou keuse. Nee, ek gemaak, weet jy wat, nee. En, hulle kon hulle self nie gedra nie, maar wat my die kwaadste gemaak het, Rian, is die arme, die man wat die poker aan ons moes verduidelik het. Ek het nou sy naam, ek bly sy naam vergeet. En die poker oom. Die poker oom. En dis sy werk, is sy brood en botter, onthou ons is allemaal deur COVID, nee? Ek het dit onmiddellik verstaan. Hierdie is sy ou geldjie wat hy verdien. Dis hoe hy, dis sy brood en botter. En Karen wil hom nie kans gee nie. Sy bly ongeskik wees. Ek weet hoekom nou. Sy het my gesê. Het sy? Hoekom? Mm. Payback. Payback? Maar vir wat? Okay. Sy was aspris. Sy het gesê dit was aspris. Sy het so beplan vir payback. Ek weet nie wat het... Wat het voor die tijd gebeur nie? Ek weet nie wat het voor het gebeur nie, maar sien, dit was payback. Sy hoef nie. So sy is 'n vlamskerp vrou. Sy is rarig. Sy het 'n geheue, rarig. Sy jok nie as sy sê sy is 'n olifant nie. En toe sy bly in die rede val, toe vererg ek my vreeslik. En toe daar 'n glas gebreek word. Ja, maar ja, ek weet nie of dit gewys is nie. Glo nie. En ek het vir Michelle, wat hier langs my nie heeltemal by is nie. Ons weet nie of sy 'n diertjie is of 'n dogtertjie is of wat sy is nie. Sy kan self nie sê nie, sy vra nog steeds verskoning daarvoor. Ek sê is okay, almal het 'n eerste dag of 'n eerste keer. Maar met die twee in die kombinasie en luister maats, ek disaster. Dis soos en ek staan op baie vriendelik. Oké, okay, julle moet nou almal huis toe gaan. En Amy, maar ek is nog nooit uit iemand se huis uitgejaag nie. Want ons altyd 'n volk in eerste keer daar gaan jy. Ja. Maar die punt net is nie my juffrou Suid-Afrika. Verstaan jy?